Ek is Annelies van der Ryst. Baie mense ken my by ander name, maar ek het as student het ek al begin drama studeer. Jare terug, ek kan nie eers onthou watter jaar nie. Ek weet nie, dit was soos hulle sê, is op Stellenbosch. Hoe weet jy, iemand het daar studeer, hulle sê vir jou. Eendag op 'n slag is genoeg, want ons weet niks van môre nie. Wat weet ons van vanmiddag of vanaand? Dit is 'n moeilike begrip vir mense. As ek sê, ek self verkondig dit, maar ek kan dit nie altyd self toepas nie. Maar dit is beter om nou so te leef, want ons weet niks. Ons bly in 'n gebroke wêreld. Ons het 'n virus wat ons, 'n klein virusie, wat ons, waarmee ons osmoses teëgekom het. Nou, hoe werk jy daarmee? Jy moet vir mense leer om daaroor te praat. Maar ons het nog altyd in 'n death denying society geleef. En nou word ons aan die bek geruk om te kyk na verlies. Mense moet leer om te praat oor dinge wat jou pla, oor dinge wat jy nie verstaan nie. En dis deel van een dag op 'n slag, een stap op 'n slag, een muurtreetjie op 'n slag.